Handelinge 9 vers 23 tot 25 en het lees dan so. En na een geruime tyd het die Jode beraadslaag om hom om te bring en hulle plan het aan Saulus bekend geword en hulle het die poorte dag en nacht bewaak dat hulle hom kon ombring. Maar die disciples het hom geneem en in die nacht deur die muur neergelaat deur hom in 'n mandjie te laat afsak. Net so ver in ons skrif vandag, kom ons buig weer die hoofde. O Here, ons dankie vir die woord, ons dankie, soos ons vroeër gesê het, Here, laat het onfeilbaar is, Here, foutloos, genoegsaam, Here. Ag Here, ons bid dat vandag ook vir ons sal genoegsaam wees, dat ons dit nie net sal aanneem in ons kop nie, dat dit net kopskennis sal wees, maar Here, laat het sal afsak tot in ons hart, dat het sal gestalte vind in ons, Here. Ag Here, laat ons sal gehoorsaam wees daaraan, dit sal uitleef, Here. Vader, laat ons saam met Johannes die Doper kan sê, Here, minder van ons, en meer van u. Maar mag u ons was deur die waarheid van die woord in hierdie dag. En ons vra het weer eens, Here, nie oor ons het verdien nie, maar oor die genade groot is. Here, want u weet en ons weet, ons kan nie ons eie harte verander nie. Maar mag die Gees deur ons werk. Mag die Gees ons verander in hierdie dag, soos wat ons die woord bestudeer. In Jesus naam vir ons het. Amen. Nou ons het laas week gesien hoe Ananias by Paulus kom en dan vir hom gebid het. En ons het basies drie dinge gesien wat Paulus doen. Eerstens dat hy gehoorsaam was om gedoop te word. Wat ons gesê het, nie net wys dat hy assosieer met Christus se dood en sy opstanding nie, maar dat dit ook wys dat hy dit publiek bekend maak en dat hy gaan aanhou om dit publiek bekend te maak en te assosieer daarmee. Dit is nie net 'n eenmalige ding nie. Dit is iets wat wys dat hy gaan aanhou daarmee. Hy gaan aanhou om daarmee te assosieer. Jy gaan dood vir jou ou lewe en jou nuwe lewe begin dan saam met Christus as 'n nuwe skepsel, en jy aan om te lewe as 'n nuwe skepsel. En tweedens het ons gesien hoe hy dadelik saam met die ander disippels tyd spandeer, en dit is 'n kenmerk van 'n ware gelowige. Jy gaan 'n begeerte hê om te assosieer met ander mense wat dieselfde gemeenskaplike liefde het as wat jy het. En derdens het ons gesien dat Paulus nie anders kan as om die waarheid wat hy uit genade ontvang het, met ander te deel nie. Soos ons gesien het, hy na die sinagoges toe dadelik gegaan het om die evangelie van Jesus Christus te verkondig. Want hoe kan 'n mens anders, as jy in besit kom van die enigste waarheid wat tot die ewige lewe lei? Daar is nie ander waarhede wat tot die ewige lewe lei nie. Die waarheid van Jesus Christus alleen is die enigste waarheid wat tot die ewige lewe lei. Hoe kan 'n mens dan anders, as om dit nie te wil verkondig nie? En dit is precies wat ons sien, 'n kenmerk is van 'n ware gelowige, en natuurlik sien ons dit toe by Paulus ook. Maar ons lees dan in ons eerste vers vandag, vers 23, en na geruime tyd het die Jode beraadslaag om hom om te bring. En wat ons eerstens sal oplet is dat alles waarvan ons dan vandag lees in ons gedeelte, eers na geruime tyd plaasgevind het. En ons sien in Galasiërs 1 wat dan alles gebeur het in hierdie geruime tyd, voordat die Jode beraadslaag het om dan vir Paulus om die lewe te bring. Waar ons lees in Galasiërs 1 vers 15 tot 18 dat Paulus sê, maar toe dit God behaag het wat my afgesonder het van die skoot van my moeder af en deur sy genade geroep het om sy seun in my te openbaar, sodat ek hom onder die heidene sou verkondig, het ek dadelik nie vlees en bloed geraadpleeg nie en ook nie na Jerusalem opgegaan na die wat voor my apostels was nie, maar na Arabië vertrek en weer teruggekom na Damaskus. Vervolgens 3 jaar daarna het ek na Jerusalem opgegaan om met Petrus kennis te maak en 15 dae by hom gebly. En die idee wat mens dan hierso kry, is nie noodwendig dat hy 3 jaar in Arabië was nie, maar dat van sy wedergeboorte af, tot en met die tyd wat hy in Jerusalem aangekom het, soos ons dan nou nog gaan lees in vers 26 van hierdie hoofstuk, was dan 'n totaal van 3 jaar gewees. En die feit dat Lukas hier in Handelinge niks noem van Arabië nie, dui heel moontlik aan dat Paulus meeste van daardie tyd toe wel in Damaskus gespandeer het. Maar Lukas sê vir ons dat daar het 'n geruime tyd verby gegaan, wat dan voorsiening maak vir wat ons lees juist dan nou in Galasiërs hoofstuk 1. Dit is ook nie ongewoon dat die woorde 'n geruime tyd, 'n redelike lang periode van tyd dan verteenwoordig nie, soos ons skrif dan nou vandag 3 jaar verteenwoordig nie. Want ons sien byvoorbeeld 'n geruime tyd word ook gebruik in 1 Samuel 7 vers 2. Daar sal staan, en van die dag af tot die ark in Kiriat Jearim geblei het, het daar geruime tyd verloop. Dit was 20 jaar. So daar sal sien ons weer dat 'n geruime tyd 20 jaar verteenwoordig het. So hierso is dit nie vreemd dat 'n geruime tyd 'n periode van 3 jaar
dan weer verteenwoordig soos wat ons lees in Galasiërs 1 nie. Maar ons sien dan, nadat Paulus hierdie geruime tyd in Persie en Damascus was, het die Jode beraadslaag om hom om die lewe te bring. En weer eens sien ons dat die grootste vyand van die vroeë kerk was niemand anders as die Jode gewees nie. Die Jode was niemand anders as die bouers wat die steen verwerp het, wat toe die hoeksteen geword het nie. En Jesus bevestig dit vir ons in Matteus 21 vers 42 tot 45, waar staan. Jesus sê vir hulle, het julle nooit in die skrifte gelees nie, die steen wat die bouers verwerp het, dat het die hoeksteen geword. Hy het van die Here gekom en is wonderbaar in ons oë. Daarom sê ek vir julle, die koninkryk van God sal van julle weggeneem en aan 'n volk gegee word wat die vrugte daarvan sal dra. En hy wat op hierdie steen val sal verplette word, maar elkeen op wie hy val, hy sal hy vermorsel. En toe die owerpriesters en die fariseers sy gelykenisse hoor, het hulle begryp dat hy van hulle spreek. En hier sien ons weer eens dat die bouers die hoeksteen verwerp, want wie ook al nie die boodskapper van die Here ontvang nie, ontvang ook nie die Here self nie. Dit is net diegene wat die boodskapper van die Here ontvang, wat ook die Here self ontvang. Soos Johannes 13 vers 20 vir ons sê, waar staan, voorwaar, ek sê vir julle, wie iemand ontvang wat ek stuur, ontvang my. En wie my ontvang, ontvang hom wat my gestuur het. En as die boodskapper nie ontvang word nie, moet daar die boodskapper weer die stof van sy voete afskud, soos wat ons lees in Matteus 10 vers 14. En dit sal verdraagliker wees vir Sodom en Gomorra in die oordeelsdag, as vir die mense wat die boodskapper van die Here dan nie ontvang het nie. Die bouers van die Jode was, het nie net hulle Messias verwerp nie, maar het ook die boodskapper verwerp, soos ons hierso sien dan nou, selfs met Paulus in Damascus. Maar dit is weer eens in lyn met wat Christus gesê het gaan gebeur. Waar ons lees in Matteus 23 vers 29 tot 36, is 'n redelike gedeelte, maar ek lees het graag vir julle. Die Here sê, wee julle skrifgeleerdes en fariseers, geveinstes, want julle bou die grafte van die profete en versier die grafstene van die regverdiges. En julle sê, as ons in die dae van ons vaders gelewe het, sou ons geen deel met hulle gehad het aan die bloed van die profete nie. Julle gee dus teen julle self getuienis dat julle kinders is van die wat die profete vermoor het. Maak die maat van julle vaders dan vol. Slange, addergeslag, hoe sal julle die oordeel van die hel ontvlug? Daarom kyk, ek stuur profete en wyse manne en skrifgeleerdes na julle toe, en julle sal sommige van hulle doodmaak en kruisig en sommige van hulle in julle sinagoges gesel en van die een stad na die ander vervolg, sodat oor julle kan kom al die regverdige bloed wat vergiet is op die aarde, van die bloed van die regverdige Abel af tot op die bloed van Sagaria, die seun van Berigia, wat julle vermoor het tussen die tempel en die altaar. Voorwaar ek sê vir julle, al hierdie dinge sal oor hierdie geslag kom. En met wat met Paulus hier gebeur, is gedeeltelik om tot vervulling te bring. Dit wat die Here gesê het, moet en gaan gebeur. Die Here het vir die Jode gesê, hy gaan mense soos Paulus na hulle toe stuur. En hulle gaan sy boodskappers van stad tot stad vervolg. Hoekom? Sodat oor hulle kan kom al die regverdige bloed, wat vergiet is op die aarde, van die bloed van die regverdige Abel af, tot die bloed van Sagaria. En sodat die maat van hulle sondes volgemaak kan word. En dit is precies wat hier besig is om te gebeur, binnen die geslag of generasie, waarvan die Here dan gepraat het, soos ons net gelees het in Matteus 23. En ons sien die Jode beraadslag nie net hier, in ons tekstgedeelte nie, maar ook op verskeie ander plekke, soos ons onder andere sal sien in hoofstuk 14 vers 5, hoofstuk 20 vers 3, 20 vers 19, 23 vers 30, en dis net om 'n paar plekke te noem, want ons het nou in die vorige hoofstuk in Handeling ook al gesien, hoe die Jode die gelowiges vervolg het. Hoekom? Sodat hulle die maat van hulle vaders kan volmaak, wat ook die profete vermoor het. En natuurlik weet ons, dat die maat van die Jode se sondes volgemaak was, en dat God die oordeel oor hulle gebring het, in die jaar 70 na Christus, waar die Here hulle veroordeel het, volgens Matteus 24 se profesie, omdat hulle nie net die profete vermoor het nie, maar ook die Here se boodskappers wat hy gestuur het, onder andere, soos wat ons hierso sien met Paulus vandag. En nog belangriker, hulle het hulle eie Messias nie aangeneem as die Christus nie. En nie net het hulle hom nie aangeneem nie, hulle het hom ook vermoor. En die een steen van die tempel was nie afgebreek, precies soos wat die Here gesê het gaan gebeur
in Matteus 24. Maar wat met Paulus hier gebeur, is precies wat die Here gesê het gaan gebeur. Hy word vervolg deur die Jode, sodat die maat van hulle sondes volgemaak kan word. Wat gaan lei tot hulle oordeel met die verwoesting van Jerusalem en die tempel in die jaar 70 na Christus, waar daar 1.1 miljoen Jode toe oorlede was, soos Josephus die vroeë historikus vir ons getuig. En wat ons ook hier sien, is die begin van die vervulling van dit wat die Here vir Ananias gesê het. In vers 16, waar hy gesê het met, wat met Paulus gaan gebeur, namelijk dat Paulus nog baie dinge gaan moet lei vir die naam van die Here Jesus Christus, soos wat die Here vir Ananias gesê het, Paulus gaan moet doen. Maar Paulus verkondig die evangelie hoofsaaklik in die sinagoges, soos wat ons aan die laatste week gesien het, en die Jode neem sy woord nie aan nie, maar wil hom doodmaak. Maar ons moet ook nie onder die indruk wees, dat die Here se woord leeg na hom toe gaan terugkeer nie. Want of ons gaan die evangelie met mense deel, en hulle gaan het aanneem, en hulle gaan tot bekering kom, of ons gaan die evangelie deel en die saad is geplant in daardie persoon se hart, en die Here sal het 'n latere tyd water gee en het sal opspring en het sal vrug dra. Of ons gaan die evangelie deel en dit dra nie vrug nie, maar wanneer dit nie op die goeie grond val nie, maak dit wel die maat van die ongelowige se sondes vol. Ons verantwoordelikheid is om die evangelie te deel en die Here se woord sal nie leeg na hom toe terugkeer nie. Want of sy woord gaan harte oortuig van hulle sonde, of dit gaan die maat van hulle sondes vol maak. En Paulus bevestig dit verder vir ons, in 1 Tessalonisense 2 vers 14 tot 16, waar staan, want julle broeders het navolgers geword, van die gemeentes van God, wat in Christus Jesus is in Judea, omdat julle ook dieselfde dinge gelei het, van julle eie stamgenote, net soos hulle van die Jode, wat ook die Here Jesus en hulle eie profete gedood, en ons vervolg het, en God nie behaag nie, en teen alle mense gekant is, deurdat hulle ons verhinder om tot die heidene in te spreek, dat hulle gered kan word, sodat hulle die maat van hulle sondes gedurig vol kan maak, maar die toren het oor hulle gekom tot die einde toe. Paulus was nie onder die indruk dat die Jode wat hom vervolg het en wat nie na sy boodskap wou luister, skotvry daarvan gaan afkom nie, of dat daar nie nagevolge gaan wees vir hulle ongehoorsaamheid nie. Maar hy het besef dat hulle besig was om die sondes vol te maak vir die dag van oordeel. En hoe kan ons enigiets anders verwag? Want die Here is 'n heilige God. En hoe kan ons enigiets minder verwag dat wie ook al min maak van die Here ongestraf daarvan sal afkom? Spreuke 16 vers 5 sê vir ons, elke hoogmoedige van hart is vir die Here 'n gruwel. Sekerlik, hy sal nie ongestraf bly nie. En om nie oor te gee aan die heerskappy van die Here nie, is niks anders as om hoogmoedig te wees nie. Enige persoon wat nie homself wil stel as onderdane aan die lewende God van die heelal nie, wat alles geskaap het, beoefen die hoogste vlak van hoogmoed. Want aan die een kant van die spektrum het jy die allerheilige God, wat alles geskaap het en aan wie alle lof en aanbidding en eer tot in ewigheid toekom. En aan die ander kant van die spektrum het jy die gevalle mens, wat totaal en al verdorwe is in sy sonde. En die hoogste graad van hoogmoed kan niks anders wees, as wanneer die persoon wat gesondig het, nie bereid is om neer te buig voor die allerheilige skepper van die heelal, wat hom lewe gegee het in die eerste plek nie. Sekerlik sal daardie persoon nie ongestraf bly nie. En boop dit, die Jode wat Paulus wil doodmaak, is dieselfde groep mense wat aan wie die openbaring van God gekom het, deur al die eeue. Hulle het die verlossing uit Egipte gekry. Hulle het Moses en die wet gekry. Hulle het die profete gekry vir eeue. En uiteindelik het God sy enige gebore seun vir hulle gestuur en hulle het hom ook vermoor. En dan stop dit nie daar nie. Hulle moet nog verder gaan volgens die woord van die Here en mense soos Paulus om die lewe probeer bring en van dorp na stad te jaag en te vervolg. God was die Jode genadig deur om nie die hele Jerusalem uit te wis die oomblik toe hulle sy seun gekruisig het nie. Want dit is precies wat ek sou doen. As ek my seun stuur om 'n hele nasie te red, maar hulle vermoor hom eerder as wat hulle die redding wil ontvang, hoe kan so sonde ongestraf bly?
Maar die Here is die Jode genadig en hy gee hulle nog 40 jaar om tot bekering te kom. En ons het nou al gesien in Handelinge hoe baie Jode wel tot bekering gekom het as gevolg van God se lankmoedigheid en sy genade teenoor hulle. Maar die Here gee hulle nog 40 jaar na sy kruisiging en dit is juist die generasie waarvan die Here praat in Matteus 24 vers 34. En aan die einde van daardie 40 jaar het die Here se oordeel gekom en die hele Jerusalem en die tempel was verwoes. En nie een klip van die tempel op die ander een bly staan, soos Matteus 24 vir ons sê, in die jaar 70 na Christus nie. En daar was nie net oordeel in Jerusalem nie, maar ook Jode oral, deur die Romeinse Ryk in daardie tyd. God is lankmoedig, maar hy is ook regverdig. En die feit dat die Jode vir Paulus wil doodmaak, gaan nie ongestraf bly nie. Daar is die vals persepsie vandag, dat God onderskeid maak tussen sonde en die sondaar. En dat God die sonde haat en nie die sondaar nie. Maar dit is nie die sonde wat hel toe gaan nie. Dit is die sondaar wat hel toe gaan. En die Jode het hulself getroos bloot net oor die feit dat hulle Jode was. En dat hulle die uitverkore volk van die Here was. Maar die Here sê vir hulle in Matteus 3 vers 9. En moenie dink om by julleself te sê. Ons het Abraham as vader nie. Want ek sê vir julle dat God mag het om uit hierdie klippe kinders vir Abraham op te wek. Ongeag wie hulle was, selfs al was hulle deel van die uitverkore nasie van die Here, die Here het nie onderskeid gemaak tussen wie hulle was as 'n nasie en die sonde wat hulle gepleeg het nie. Hulle het die maat van hulle sondes volgemaak en die Here het hulle gestraf. Nie hulle sonde nie, maar hulle self. Die sondaar kan nie geskei word van sy sonde nie. God se toren is nie bloot net teen sonde nie, maar die sondaar wat die sonde pleeg. Ons lees in Psalm 5 vers 5 en 6 staan daar, want u is nie 'n God wat behaag het in goddeloosheid nie. Die kwaaddoener sal by u nie vertoef nie. Die onsinniges sal voor die oë nie standhou nie. U haat al die werkers van ongeregtigheid. Met ander woorde, God haat nie net die ongeregtigheid nie, hy haat die werkers van ongeregtigheid. Psalm 11 vers 5 sê vir ons, die Here toets die regverdige, maar sy siel haat die goddelose en die wat geweld lief het. God se toren is nie teenoor die sonde nie, maar teenoor die sondaar. Sonde kan nie gepleeg word behalwe deur 'n sondaar nie en die twee kan nie geskei word van mekaar nie. Om skeiding te maak tussen sonde en die sondaar is bloot net 'n moderne liberale konstruksie om mense gemaklik te laat voel met hulle sonde, sodat hulle nie hulle self hoef onderdanig te maak aan die heerskappy van die Here Jesus Christus nie. Die wat nie hulle self oorgee aan die Here nie, oortuig hulle self dat God nie hulle gaan straf nie, maar bloot net hulle sonde gaan straf. Maar so 'n idee kan nêrens uit die skrif geondersteun word nie. Maar wat ons ook moet besef is dat by ons bekering raak ons nie sondeloos nie. Maar ons maak net nie meer staat op ons eie geregtigheid nie, maar Christus Jesus se geregtigheid. Jesus het alle geregtigheid vervul deur om 'n sondelose lewe te lewe. Want ons het nie die vermoë om dit te doen nie. En dit is op Jesus Christus se geregtigheid en sy geregtigheid alleen wat ons toegang gaan verkry tot die hemel. Maar dit is ook die liefde en genade van die Here. Want terwyl ons in ons haatlike toestand verkeer het en verdoem gestaan het voor die Here, was hy ons tog genadig geweest. God was ons nie barmhartig as gevolg van wie ons is, of as gevolg van ons meriete nie, maar as gevolg van wie hy is. En die Here sê dit keer op keer vir Israel, insluitend waar ons lees van die nuwe verbond, waar ons lees in Jesaja 36 vers 22 tot 27, waar staan, daarom sê vir die huis van Israel, hierdie praat nou van die nuwe verbond, die tyd waarin ons heiliglik verkeer, so spreek die Here, Here, ek doen dit nie om julle onwil nie, o huis van Israel, maar ter wille van my heilige naam, wat julle ontheilig het onder die nasies waar julle gekom het. En ek sal my groote naam heilig, wat onder die nasies ontheilig is, wat julle onder hulle ontheilig het, en die nasies sal weet, dat ek die Here is, spreek die Here, Here. As ek my in julle, voor hulle oë, as die heilige, laat ken. En ek sal julle uit die nasies gaan haal,
en julle het al die lande by mekaar laat kom, en ek sal julle in julle land bring, dan sal ek skoon water op julle giet, sodat julle rein kan word, van al julle onreinhede en van al julle drekgode sal ek julle reinig. En ek sal julle 'n nuwe hart gee, en 'n nuwe gees in julle binneste gee, en ek sal die hart van klip uit julle vlees wegneem, en julle hart van vlees gee, en ek sal my gees in julle binneste gee, en sal maak, dat julle my insettinge wandel, en my verordeninge onderhou en doen. Hoekom doen die Here dit? En hoekom sluit hy met ons 'n nuwe verbond? Ter wille van sy heilige naam. En dit is nie net die geval raak in die nuwe verbond nie, maar was ook die geval onder die ou verbond, waar die Here vir Israel gesê het, in Deuteronomium 9 vers 6, weet dan dat die Here jou God nie ter wille van jou geregtigheid jou hierdie goeie land gee nie, om dit in besit te neem nie, want jy is 'n hardnekkige volk. Die Here gee dit nie vir hulle as gevolg van hulle geregtigheid nie. En die punt is, God kry die eer, wanneer mense tot bekering kom, want hy gee nie vir ons 'n nuwe hart ter wille van ons geregtigheid nie, maar ter wille van sy heilige naam, want geen mens kan die ewige lewe verdien nie. Geen mens kan deur werke gered word nie. Geen mens se goeie werke voldoen aan die standaard van die Here, soos wat hy dit vir ons voorskryf in die woord nie. Geen mens kan die ewige lewe verdien nie, en dit is die gawe van die Here. En dit is die genade van die Here, dat hy die ewige lewe skenk, juist vir mense wat dit nie verdien nie, en ons verdien dit nie. Wat ons wel verdien, is die ewige hel. En ons verdien niks minder as dit nie. En ek sê dit weer, mense kyk na die feit, dat Adam en Eva het een vrug geëet, en hulle staan verdoem voor die Here. Die sondeval het ingekom as gevolg van een eenvoudige sonde soos dit. Hoe kan die Here dit doen? Hoe kan die Here dit nie doen nie? Want een sonde is 'n sonde teenoor 'n ewige heilige God. En 'n sonde, selfs een sonde, teenoor 'n allerewige heilige God, verdien niks minder as 'n allerewige straf nie. Want dit is hoe heilig die Here is. Ons staan verdoem voor die Here. En hy skenk aan ons die ewige lewe. Nie oor ons het verdien nie. Nie as gevolg van ons geregtigheid nie. Maar as gevolg van wie hy is. Dit is die gawe van die Here. En God kry eer wanneer ons tot bekering kom. Maar God kry ook die eer wanneer die goddelose die maat van sy sondes volmaak. Want net soos 'n regter 'n regverdige oordeel uitspreek oor 'n moordenaar en hy word daarvoor geprys deur die res van die mense, so word God geloof en prys van sy regverdige oordeel oor die goddelose ook kom. Maar die wat nie al hulle vertroue wil plaas in Jesus Christus nie, gaan nie anders kan as om die maat van hulle sondes vol te maak nie. Want geen mens kan ophou om te sondig nie. En die Here is 'n regverdige God, en dit sal teenstrydig wees met sy natuur, om ongeregtigheid ongestraf te laat bly. En daarom, wanneer ons die evangelie deel, gaan dit nooit oneffektief wees nie. Want dit gaan altyd een van twee uitwerkings hê. Of dit gaan maak dat mense tot bekering kom, of te gaan maak, soos met Paulus se geval hierso met die Jode, dat die maat van hulle sondes vol gaan raak. Maar die resultaat bly dieselfde. God word verheerlik. Of in sy barmhartigheid, of in sy regverdige oordeel. Maar ongeag, God gaan eer en glorie kry. En dit is presies wat ons hierso sien gebeur. Met die Jode wat die boodskap van die evangelie verwerp, en wat Paulus om die lewe wil bring, hulle maak die maat van hulle sondes vol, en hulle gaan 'n regverdige oordeel ontvang, en die Here gaan daardeur verheerlik word. En ons sien dit juis in Openbaring 19 vers 1 tot 5, waar die Here hulle geoordeel het. En ons sien die lof wat die Here dan toekom, as gevolg van sy oordeel wat oor Jerusalem gekom het, omdat hulle gehoreer het agter ander nasies aan, en omdat hulle die profete vermoor het, en omdat hulle die maat van hulle sondes vol gemaak het, en omdat hulle die Here Jesus Christus, God self, vermoor het. En daar staan dan in Openbaring 19 vers 1 tot 5, en na hierdie dinge het ek iets soos 'n groot stem van die groot menigte in die hemel gehoor wat sê, Halleluja, die heil en die heerlikheid en die eer en die krag aan die Here onze God, want sy oordele is waaragtig en regverdig, want hy het die groot hoer geoordeel wat die aarde met haar hoerery verderf het
en hy het die bloed van sy diensknegte op haar gewreek. En vir die tweede maal het hulle gesê, Halleluja, en haar rook gaan op tot in alle ewigheid, en die 24 ouderlinge en die vier lewende wesens het neergeval en God aanbid, wat op die troon sit en gesê, Amen, Halleluja. En een stem het uit die troon uitgegaan en gesê, Prys onze God, al sy diensknegte, en julle wat om vrees, klein en groot. Die Heere is een verterende vuur, en sy oordele is waarachtig en regverdig. En dit is as gevolg van sy waarachtige en regverdige oordele, dat hy ook lof en aanbidding gaan ontvang. Alles in die skepping werk saam, tot die glorie van die Heere, insluitend die Jode wat hierso vir Paulus vervolg. En nie net die Jode wat Paulus hier vervolg, maar ook elke persoon dat weier, om hulle self onderdanig te stel aan die koning van die heelal nie. Want Gods regverdige oordeel sal oor hulle kom, en die Heere sal ook verheerlik word, as gevolg van sy waarachtige en regverdige oordele. Mag ons nie min maak van die Heere sy geregtigheid en sy heiligheid, deur om 'n onbybelse definisie van liefde aan te neem nie. God is liefdevol en hy bewys sy liefde deur om die wedergeboorte te skenk aan sondaars soos ons, wat niks anders as die ewige toorn van die Heere verdien nie. Maar hy is ook heilig en hy sal geprys word vir sy waaragtige en regverdige oordele. En dit is precies wat hierdie Jode gaan ontvang en die Heere gaan verheerlik word. Maar ons sien ook, soos die gewoonte was van die Jode, dat hulle politieke leiers betrokke kry, juist dan nou om Paulus te vervolg. En net soos hulle ook gemaak het met Jesus, toe die Jode die Romeine genader het, onder andere dan nou Pontius Pilatus, om vir Jesus te veroordeel, sien ons dieselfde in die geval hierso met Paulus in Damascus. Want ons lees in 2 Korintiërs 11 vers 32 tot 33, dat Paulus vir ons vertel, dat die Jode saam met die goewerneur gewerk het in hierdie geval, om hom te laat vang. Waar ons dan lees, in Damascus het die goewerneur van koning Aretas, die stad van die Damaskeners, laat bewaak om my te vang. En ek is in 'n mandjie deur 'n venster in die muur neergelaat, en het aan sy hande ontkom. Maar sien dan in vers 24 en 25, dat Paulus van hulle planne hoor, en waar ons dan ook lees, en hulle plan het aan Saulus bekend geword, en hulle het die poorte dag en nacht bewaak, dat hulle hom kon ombring. Maar die disciples het hom geneem en in die nacht deur die muur neergelaat, deur hom in 'n mandjie te laat afsak. Nou baie vertalings, insluitend ons vertaling, praat van die feit, dat die disciples hom gehelp het. Maar die feit van die saak is, dat die brontekst nie praat van die disciples wat hom gehelp het, maar sy disciples. Sy disciples het hom gehelp, met ander woorde Paulus' disciples. En dit is ook hoe meeste Engelse vertalings dit dan vertaal. Met ander woorde, in die 3 jaar wat Paulus dan hierso was, het hy ook 'n leermeester geraak vir 'n groep mense, en hulle was dan sy disciples gewees. En so vervul Paulus al klaar die opdrag wat gegee was aan die oorspronklike apostel, soos ons het lees in Matteus 28 vers 19, waar die Heere sê, gaan dan heen, maak disciples van al die nasies, en doop hulle in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees, en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het. En dit is precies wat Paulus gedoen het. Hy het al klaar disciples gehad in die eerste 3 jaar wat hy in Damascus was. Maar wat ek mee wil afsluit, is tweevoudig. Eerstens is die feit, dat ons verantwoordelikheid nie is om seker te maak dat almal hemel toe gaan nie. God alleen kan dit bepaal. Hy alleen bepaal aan wie hy die wedergeboorte skenk as 'n gawe. Ons verantwoordelikheid is om ons kruis daagliks op te neem en om die Here te volg, soos wat oom Hein ook vroeër vir ons gesê het. Ons verantwoordelikheid is nie om seker te maak almal gaan hemel toe nie. Ons verantwoordelikheid is om ons kruis daagliks op te neem. Paulus se verantwoordelikheid was om die evangelie te verkondig in die sinagoges, ongeag of die Jode dit gaan aanneem en of hulle dit nie gaan aanneem nie. Almal is ook nie noodwendig geroep om disciples op te lei, soos wat ons Paulus hierso sien maak nie. Want aan almal is verskillende gawes gegee, en dit sien ons natuurlik in 1 Korintiërs 12 vers 4 tot 7, dat almal het verskillende gawes. Maar ons is geroep tot gehoorsaamheid, ongeag wat ons gawes is. Ons lees byvoorbeeld van iemand soos Anna, in Lukas 2 vers 36 en 37 waar staan, en daar was Anna, 'n profetes, die dogter van Faniel, uit die stam van Aser. Sy was op baie vergevorderde leeftyd
en het van haar maagdom af 7 jaar lank met haar man saamgelewe. En sy was 'n weduwee van omtrent 84 jaar. Sy het nie weggebly van die tempel nie, en met vaste en gebede God gedien, nag en dag. Sy was 'n profeet of 'n profetes, maar hoe het sy haar gawe van profesie uitgeleef en toegepas? Deur om te vas en deur om te bid. Dag en nag, soos die skrif ons sê. En wat 'n wonderlike manier is dit nie, om die Here te dien nie. Het Anna disippels gemaak soos Paulus? Nee. Was sy gehoorsaam? Verseker. Sy was gehoorsaam. En net soos ons geroep om gehoorsaam te wees, ongeag wat die gawe is, wat die Here vir ons gee. En dit kan so eenvoudig wees, soos om te bid en om te vas. Die vraag is nie of mense tot bekering kom, die vraag is, is ons gehoorsaam? Paulus was gehoorsaam, ongeag of die Jode daarna geluister het, en of hulle nie daar geluister het nie. Die vraag is nie, het hy sukses in sy bediening bereik nie. Die vraag is, was hy gehoorsaam aan die stem van die Here? En die tweede punt wat ek wil maak, word afgeleid uit die eerste een, en dit is, dat ons moet besef die Here kry glorie, nie as gevolg van die sukses van ons gehoorsaamheid nie, maar bloot net wanneer ons gehoorsaam is. Want selfs al roep ons mense tot bekering, en hulle verwerp die evangelie, gaan die Here nog steeds glorie kry. Want sy toren en oordeel is teen die goddelose, en sy naam sal geprys word, oor hy waaragtige en regverdige God is, wat nie die sonde ongestraf sal los nie. En die wat in Christus gevind word, wie sy naam in die boek van die lewe geskrywe staan, sal saam met die engele kan sing, Halleluja, die heil en die heerlikheid en die eer en die krag aan die Here onse God, want sy oordeele is waaragtig en regverdig, want dit is wie die Here is. Dit is wie die Here is. Kom ons buig die hoofde en ons bid saam. Here, ons erken en ons verklaar vandag dat alle lof, alle aanbidding, alle eer, alle glorie kom U naam toe. En Here, hoe kan dit anders? Vader, want U is God. U is Heer. U is die skepper van die hemel en die aarde. Ag Heer, en mag ons besef dat ons bediening, ons gehoorsaamheid, Heere, U het nie behaan die sukses daarvan, U het behaan dat ons het wel doen. En Heere, gun het ons om gehoorsaam te wees, juist in die gawes wat U wel vir ons gee. En Heere, mag ons nie mismoedig raak, wanneer ons die evangelie deel, en het in ons oë nie sukses bereik nie. Maar mag ons besef, Heere, dat U hele skepping bring glorie aan die naam, of as gevolg van die genade wat U teen sekere bewys, of as gevolg van die regverdige oordeel wat U oor ander uitspreek. Maar Here, U sal glorie kry. Here, want ons verklaar ook vandag dat U is die God van die heelal. U is die allerheilige een. En Here, mag ons nie minder maak van die heiligheid nie. Mag ons nie 'n onbybelse definisie van liefde aanneem om by ons in te pas nie. Om ons gewete te streel nie, Here. Maar mag ons besef wie U werklik is. Mag ons besef dat U heilig is. Mag ons besef hoe ver ons kortval van U glorie. En mag ons besef, Heer, dat een sonde teenoor die allerheilige God verdien niks minder as 'n allerewige straf nie. O Heer, hoe kan dit anders wees? Want dit is wie U is. Dit is hoe groot en almagtig U is. Dit is hoe heilig U is, Heer. En mag ons begryp dat ons is bloot net sondaars. En as ons gered is, is ons gered bloot net as gevolg van U genade. Maar Heere, ek bid dat ons daai genade sal besef. En ek bid, Heere, dat ons ons lewens sal uitstort as 'n dankoffer tot U, omdat U ons genadig was. Want hoe groot is U genade nie teenoor ons nie. Heere, ek bid ook vir elke persoon hier vandag wat U nie ken nie, wat nie verstaan wie U is nie, wat nie 'n begrip het van dit wat ek vandag gesê het nie. Here, mag hulle U aanneem, soos wat U jouself aan ons geopenbaar het in die woord. Mag ons nie die skrif in die Nuwe Testament uitsoek wat ons pas nie, Here.
maar mag ons die hele raad van God benader, raadpleeg, uitvind wie U werklik is. Here, want U is God en U verander nie. U is dieselfde gister en vandag en môre. Maar Here, dis ook waar ons vertroosting lê. Dat ons kan weet ons God verander nie. U is getrou al is ons ontrou. En Here, daarvoor loof en prys ons die heilige naam. Maar mag U ons oortuig van ons sondes. Mag ons U in nederigheid aanneem, Here. Maar Here, mag ons U ook aanbid vir wie U werklik is. En soos wat U jouself aan ons geopenbaar het in U woord. Here, ons vra het nie oor ons het verdien nie, maar oor U genade groot is. Ons loof U en ons prys U heilige naam. Amen. Amen.